Goeiemôre broers en susters, kinders, baie welkom by die erediens van die Gereformeerde Kerk George. 'n Kouerige oggend en ek is dankbaar saam met julle dat julle die erediens in die warmte van julle eie huise kan meemaak. Ons begin vanoggend ons erediens en ons sing as votum, intrelied en belydenislied lied 261, al 3 die verse. Nadat ons die seën ontvang het, antwoord ons met Psalm 150. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, vrede, liefde en barmhartigheid word aan julle elkeen geskenk van God ons Vader in die liefde van ons Here Jesus Christus, wat deur die kragtige werking van die Heilige Gees in elkeen van julle vermeerder sal word. Amen.
In die gees van die 5de bede waarna ons vanoggend luister, waar ons mekaar moet vergewe en waar ons ook die Here vra om ons te vergewe, luister ons as alternatief tot die wet na die woorde van Romeine 12 vers 9 tot 21. Die liefde moet opreg wees. Verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar. Bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig, dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking, volhard in gebed. Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eensgesind onder mekaar. Moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eiewys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self raak neem die geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. As inleiding tot ons gebed sing ons Psalm 19:1 verse 5 en 6. Vers 6: Hoe word deur u vermaan my weg 'n helder baan en my verwagting skoon? Hy wat u wet bemin, die vind, o Heer, daarin 'n groot genadeloon. Psalm 19, dan bid ons verder saam. Ons Hemelse Vader, hoe groot is U naam bo alle name, koning van alle konings. Ja, Here, U is vir ons goed. U hou ons vas, U beskerm ons, ook wanneer die wind daar buitekant woed en die storms op ons land afkom, weet ons dat U in beheer is. Ja, Here, nie net storms van winde en reën nie, maar ook storms van siektes en uitdagings in ons land, korrupsie, moord en doodslag, Here, wat ons elke dag hoor.
En wanneer ons so na die wet kyk, die wat vir ons gesê het, ons moet lief wees vir mekaar, dan wonder mens hoeveel liefde is daar in hierdie wêreld. Hoeveel liefde, hoeveel tyd het ons vir mekaar oor, om vir mekaar om te gee. Ja, Here, dat ons ook verantwoordelik sal wees om nie mekaar se lewens in gevaar te stel, nie mekaar seer te maak, nie mekaar aan te val nie. En daarom dra ons ook ons land se regering aan U op. Ja, Here, op alle vlakke, alle terreine, vra dat U ook hulle wat oor ons gestel is, dat U hulle sal rig en lei deur U woord en U gees. Dat U hulle harte sal ontvanklik maak om te doen wat U van hulle verwag. So bid ons ook vir ons gemeente, elkeen wat oud geword het, elkeen wat eensaam en alleen is, veral in hierdie tyd waar so baie van ons lidmate in te huise en oorde bly waar hulle nie nou mag uit nie, en dat ook niemand vir hulle mag gaan kuier nie. Ja, Here, wees U by hulle elkeen. Hou U hulle vas, omvou hulle met U liefde. Ons bid ook vir hulle wat hartseer is, hulle wat siek is, Here, dat U hulle sal versorg en sal vertroos, en ook hulle geliefdes sal vashou. Ons weet van lidmate wat reeds met die virus geïnfekteer is. En Vader, ons kan vir U dankie sê dat die wat ons van weet reeds herstel het. Wees dan ook met hulle, nie net in ons gemeente nie, maar landwyd, wêreldwyd, wat worstel met die oorlewing van hierdie pandemie. Dit raak ons dalk nog nie soos waar mense al direkte familie so aan die dood moet afstaan nie. Maar Here, beskerm ons, lei ons en rig ons deur U woord, wat ons ook nou gaan lees, en daarom vra ons vir U dat U ons ook sal oopmaak, sal beskerm, dat U ons 'n openheid sal gee, oop ore, 'n innemende verstand, harte wat kan bewaar, hande en voete wat U liefde en U sorg en evangelie sal uitdra, selfs in hierdie tyd waar ons nog so ingeperk word. Dankie dat ons dit van U kan vra. Dit vra ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Voor ons na die woord van die Here luister ons eers na die Heidelberg Katekismus, wat sy ontstaan in Heidelberg in Duitsland gehad het in 1563 op versoek van keurvorst Frederik III. Sondag 51 vraag 126 vraag, wat is die 5de bede? Vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Dit is, reken ons arme sondaars al ons misdade as ook die boosheid wat ons nog aankleef, terwille van die bloed van Christus, nie toe nie. Ons bid dit van U, omdat ons hierdie bewys van U genade in ons vind, dat ons die ernstige voorneme het om ons naaste van harte te vergewe. Ons luister dan nou na die woord van die Here uit Matteus 18, en ons lees verse 15 tot 35. As jou broer verkeerd opgetree teen jou, gaan wys hom tereg waar jy eenkant alleen is. As hy na jou luister, het jy jou broer teruggewen. Maar as hy nie luister nie, neem nog 1 of 2 saam met jou, sodat alles wat gesê word, deur die woord van 2 of 3 getuies bevestig kan word. En as hy na hulle nie luister nie, sê dit vir die gemeente. As hy ook na die gemeente nie luister nie, moet jy hom as 'n heiden en 'n tollenaar behandel. Dit verseker ek julle, wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly. Wat julle ook al op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. Verder verseker ek julle, as 2 van julle op aarde oor enige saak saamstem en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, hulle dit laat kry.
Want waar 2 of 3 in my naam saam is, daar is ek by hulle. Daarna het Petrus na Jesus toegekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe, as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar self 70 maal 7. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een amptenaar na hom toegebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie, en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my tog uitstel, ek sal u alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry en hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daardie man buite kom, het hy een van sy mede-amptenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Sy mede-amptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my tog uitstel, ek sal jou betaal. Maar hy wou nie en is daar weg om hom in die tronk te laat gooi totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgesteld en hulle het alles wat gebeur vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf omdat jy my gesoebat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Tot hier die woord van ons Here. Voordat ons na die prediking luister, sing ons lied 284, en ons sing al 3 verse. Vers 3. Laat Heer u vrede deur my vloei, leer my om ook soos u te kan vergeef. Maak my bereid om aan myself te sterf, dat ander u al meer in my kan sien. Lied 184 verse 1, 2 en 3.
Ons fokus vanoggend op vers 35 van Matteus 18. So sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak, as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Hiermee saam ook Matteus 6 vers 12. Vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Ook Lukas 11 vers 4. Vergeef ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teenoor ons oortree. Wanneer ons so saam met die katekismes na al hierdie verse luister, dan is daar 4 woorde wat ons in hierdie bede opval. Vergeef of vergewe, sonde, soos en ons. Maar wat beteken dit om te vergewe? Om te vergewe of vergewing is dat wanneer mense of groepe wat van mekaar verwyderd geraak het, of van mekaar geskei is, op so 'n manier weer by mekaar kom of by mekaar gebring word, dat die oorsaak van die skeiding uit die weg geruim word. Dit beteken ook om die oortreding wat begaan is oor die hoof te sien en selfs uit te wis. Selfs as daar 'n kriminele vonnis is wat uitgedien word. Of soos wanneer my broer of suster iets aan my gedoen het wat eintlik onvergeeflik is. Of iets wat aan my gesê is wat ek nooit sal vergeet nie. Of wanneer 'n man en 'n vrou ontrou aan mekaar is en daar sodoende 'n breuk tussen hulle ontstaan. En wanneer my broer of suster of eggenoot later sy of haar skuld bely en ek bereid is om hom of haar te vergewe, hierdie hindernis uit die weg geruim word of die moeilikheid oorbrug word. Selfs al is mens nie meer fisies by mekaar nie, die verhouding dan herstel word. Hoe kan ons verhouding met ons Here? Vanweë die sonde het daar skeiding gekom tussen ons en God en het daar ook verwydering plaasgevind dat ons nie meer by mekaar kon wees nie. Tog het ons Here Jesus Christus al ons sondes op hom geneem en volkome daarvoor betaal. Hierdeur het hy versoening bewerk en kan ons weer in 'n verhouding met God staan. Versoening is tog een van daardie baie dinge wat ons in die kerk van die Here nastreef, dat ons sondes nie net deur die bloed van Christus afgewas is nie, maar ook dat ons skuld vergewe is, heeltemal afgeskryf is. Die kloof wat die sonde veroorsaak het, is deur ons Here Jesus Christus se kruis oorbrug, sodat daar niks meer in die pad van in ons verhouding tussen ons en ons hemelse Vader staan nie. Die berg van sonde tussen ons en God is deur ons Here Jesus se offer by Golgotha gelyk gemaak. Sonde of sondes kan op verskillende maniere beskryf word. In ons verhouding met God kan ons dit onder andere as die oortreding van God se wet of die oortreding van morele wette beskou. Ook wanneer ons ongehoorsaam is aan sy ander opdragte. Die katekismes leer ons dat dit niks minder as misdade is nie. Baie kras gestel sê die katekismes dus dat ons misdadigers is. En om dit minder kras te probeer stel, praat ons maar eerder van ons tekortkominge of ons swakhede. Tog wanneer ons eerlik met onsself is en wanneer ons besef dat ons gereeld die Here se gebooie oortree, dit in werklikheid misdade is of misdade kan wees. En wanneer die Heilige Gees ons geestelike oë oopmaak, sien ons dikwels dat ons onder andere ook in ons gedagtes iets soos moord pleeg. Of soos ons al baie van mekaar gesê het, ons die geneigtheid het om God en ons naaste te haat, dit niks anders as liefdeloosheid is nie. En dan sien ons ook ons gebrek aan vertroue in ons Here raak. Dat ons geneig is om 'n eiewillige en selfsugtige godsdienst na te volg. Ons kan selfs geestelik hoogmoedig wees, of maklik ons nie meer verloor. Ook dat ons so maklik in gereeld tradisies en gewoontes tot beginsels verhef en daaraan verknog raak. Om selfs in tye soos nou met die koronapandemie onsself blind staar vir nuwe uitdagings en ander maniere van dink en doen, ook in die kerk. En dit alles maak ons niks anders as misdadigers nie. Gevolglik stoot ons die Here eerder van ons af weg en word die kloof tussen hom en ons dikwels net groter en groter. In die tweede plek noem die katekismes dat sonde die boosheid is wat ons altyd aankleef. Dit is ons wat aan die sonde bly vasklou. Dit is die erfsonde waardeur ons geneig is om God en ons naaste mekaar te haat. Weliswaar ook 'n sonde wat
vergewe moet word. Nou die vraag, geliefdes, hoe vergewe ons Here? Hoe vergewe God? Wanneer God ons sondes vergewe, beteken dit nie dat hy sy oë daarvoor sluit, of die sonde deur sy vingers laat glip en maak asof dit nie plaasgevind het nie. Nee, geliefdes, ons sonde is 'n baie ernstige saak by ons Here. En dit wat Christus vir ons gedoen het en hoe hy dit gedoen het, sien ons wat vergewing van sondes werklik beteken. Al ons oortredinge, al ons skuld is op hom geneem en op hom gelaai, en is hy deur God vir jou en my sondes gestraf. Hy moes die lyding en swaar kry van die dood in ons plek deurgaan, met worsteling. So is ons skuld deur hom by God betaal, vir al ons nalatighede en moedswillige optrede en oortredinge. Daarom, deur God se genade, is ek en jy vrygespreek van al ons skuld. Met die kruis het ons Here Jesus 'n brug oor die sondekloof gebou en vir my en vir jou na God toe gebring. Nou is ek en jy by ons Here en hy by ons, en daarom is daar nie meer skeiding tussen hom en ons nie. Ware vergewing van sondes kan alleen gevind word in die geloof dat Christus vir al my sondes gesterf het en ten volle daarvoor betaal het. Ons kan dit net aanvaar deur dit te glo. En wanneer ons dan bid, vergeef ons sondes, bid ons dan smeekend, ons hemelse Vader, laat ons sondes en oortredinge tog nie meer 'n kloof of 'n berg tussen U en ons wees nie. Hiermee vra ons ook vir ons hemelse Vader, sien in genade die brug wat ons Here Jesus Christus oor die sondekloof gebou het raak. Help my om waar ek elke dag nog sondig, steeds oor hierdie brug na U te gaan. Maak tog hierdie berg wat tussen my en U is gelyk. Gee dan ook die sekerheid aan my dat niks my van U liefde, wat daar in ons Here Jesus Christus is ons Here, van U sal skei nie. Maar my broer, suster en kind, hierdie bede stop nie maar net hier nie. 'n baie tweede belangrike deel is bygevoeg. Vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Dit beteken dat ons, soos God ons sondes vergewe het, deur die kloof wat tussen ons en hom was en deur Christus verwyder is, ons ook die klowe en berge wat tussen mekaar is, moet verwyder. En dit doen ons deur mekaar te vergewe wanneer ons teenoor mekaar oortree het. En daarom het ons ook na die gelykenis van die onbarmhartige amptenaar geluister. En dit is vandag nog net so belangrik. Die koning het die amptenaar van miljoene rande kwytgestel, maar dieselfde amptenaar was nie bereid om sy mede-amptenaar se skuld van net 'n paar rand af te skryf nie. Die koning was woedend toe hy dit hoor, en daarom het hy die amptenaar baie swaar gestraf. Dan sluit Christus die gelykenis af met die volgende waarskuwing. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak as julle nie elkeen sy broer en suster van harte vergewe nie. 'n baie ernstige waarskuwing aan ons om nie onversoenlik, onbarmhartig of onvergewensgesind teenoor ons naaste, mekaar te wees en te lewe nie. Omdat ons deur die liefde van God en die genade van ons Here Jesus Christus van so baie dinge waar ons teenoor hom oortree het, vergewe is, moet ek en jy ook bereid wees om mekaar se oortredinge te vergewe. Wanneer ons egter nie in staat is of dit wil doen of bereid is om dit te doen nie, wys ons eintlik daardeur dat ons nie werklik deel het aan God se vergewing van ons eie sondes deur ons Here Jesus Christus. Dan rus God se oordeel op ons. Daarom is dit so belangrik dat wanneer ons mekaar vergewe, ons mekaar ten volle moet vergewe. Kom ons stel dit so. Met 'n egskeiding tussen 'n man en vrou waar die man of vrou of beide van hulle reeds weer in 'n ander huwelik staan, gebeur dit baie keer dat hierdie twee se verhouding met mekaar baie beter is as toe hulle getroud was. Eenvoudig omdat daar wederwysige vergewing plaasgevind het oor tyd en versoening bewerkstellig is, al is hulle en sal hulle nooit weer met mekaar trou nie. Tog is daar mense wat sê dat hulle bereid is om te vergewe, maar nooit kan of wil of sal vergeet nie. Dit beteken dat daar nie werklike
vergifnis is nie. So bly daar maar altyd 'n kloof tussen hierdie twee persone of partye en hulle is nog nie werklik by mekaar nie. As God ons so sou vergewe, sou daar vir ons geen hoop gewees het nie. Maar God vergewe ons ten volle. En dit moet ons ook met mekaar doen. Geliefdes, wanneer ons bid, vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teenoor ons oortree, beteken dit nie dat die manier waarop ons mekaar, met ons naaste vergewe, die voorbeeld moet wees hoe God ons moet vergewe nie. Het julle al gedink, as dit die geval sou wees, sou ons nooit deur hom vergewe kon word nie. Die bedoeling van hierdie bede is dat ons so deur die wonder van die vergifnis deur ons Here Jesus Christus se kruisoffer aangegryp sal word, dat ons nie anders sal kan as om graag ons naaste mekaar te wil vergewe en dit wel te doen nie. Ons moet so dankbaar en bly wees dat God ons skuld van miljoene rande kwytgestel het en dat dit vir ons 'n vreugde sal wees om ons naaste mekaar se skuld, wat maar 'n paar rand is, af te skryf. Skuldvergewing bewerkstellig ook versoening. Soos die versoening wat ons Here Jesus met sy kruisdood vir ons bewerkstellig het. En hierdeur is daar weer versoening tussen ons en ons Here bewerkstellig. Mag ons dan elkeen ook die genade ontvang om hierdie vergifnis te aanvaar en ons eie te maak. Mag ons ook deur die Heilige Gees gehelp word om hulle wat teenoor ons oortree, hulle te vergewe. Selfs 70 maal 7 keer. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons ons skulde, soos ons ook die vergewe wat teenoor ons oortree. Ja, Here, so 'n maklike rympie om op te sê, maar so moeilik om op ons eie uit te voer. Oortree so dikwels teenoor mekaar, maak mekaar seer, sê dinge wat kon gebly het, doen dinge wat ons nie moes gedoen het nie. Ons praat selfs wanneer ons moes stil gebly het. En daarom vra ons U ook om ons deur die Gees so te rig en te lei, dat wanneer ons oortree teenoor U en teenoor mekaar, dat ons dit sal besef, maar dat ons dit selfs verder sal neem en dit sal bely teenoor U en dan ook mekaar sal vergewe as ons teenoor mekaar oortree het. Vader, rig ons in hierdie week, lei ons, wees U vir ons die lig en die weg en die waarheid. Hou ons vas in U genade. Here, ons sê vir U dankie vir skuldvergifnis. 'n Wonderlike gebeurtenis wat ons nie aldag reg verstaan nie. Help ons om dit ons eie te maak, te besef en te erken en te bely dat U vir ons skuld aan die kruis gesterf het. Ons loof U in ons Here Jesus se naam alleen. Amen.
Geliefdes, kyk en sien, hoor en luister hoe u geseën word. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is in en met en by u tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, net enkele afkondigings. Ons het hierdie week verneem dat Dr. Pieter Bingo oorlede is verlede week. Hy was predikant van die Gereformeerde Kaapstad waar hy ook geëmeriteer het. Baie van julle sal hom persoonlik ken. Hy het ook hier in die Gereformeerde Kerk George verskeie keer kom visitasie doen. Van julle sal daarvan bewus wees. Ons dra dan ook vir Marianne en die kinders aan die trousorg van ons Here op. Dan siekes in ons eie gemeente, Suster Marietjie Walters het hierdie week 'n karpale tonneloperasie ondergaan wat sy tuis herstel. Fanie Coetzee van Wildernis het hierdie week met sy reeks bestralings begin en Suster Ria Steiger se pa is uit die hospitaal ontslaan. Saam met die lys siekes onderaan die lys wat julle in die Soutkorrel kan lees, vra ons dat julle volgehoue gebede vir hierdie mense, hierdie geliefdes van ons. Dan sal julle ook in die Soutkorrel lees van die erediens en nagmaal wat ons beplan. Die hou van eredienste sal julle sien, die status quo word gehandhaaf tot verdere kennisgewing en dan die plan is daar dat ons vorentoe dan ook virtueel nagmaal sal hou. Dit sal ons ook by diensgroep admin uitklaar. Julle sal ook sien dat ons die katekisasie ook vir ons iets is waaroor ons bekommerd is en ons vra dan ook dat die ouers ons daarmee sal help. Dat hulle dan ook met die lesse sal voortgaan soos op die kalender aangedui. Verjaarsdag die week, ons gaan gou eers na die liefdesgawes toe. Dis vandag onder die diens was vir barmhartigheid. Vir die diakonie, verwysing van die inbetaling is diakonie kollekte en by die deure, die tweede kollekte is Bolandse bedieningsfonds, die verwysing daar is inbetaling BBF. Dan verjaarsdag, hierdie week is dit Andra Louis wat in ons spesiale kategorie inval. Andra, ons sê vir jou ook baie geluk met die verjaarsdag, die 17de, mag die Here jou ook ryklik seën. Kom ons sluit af en ons sing mekaar en vir Andra die seën van die Here toe, soos dit op die bord verskyn. Bly gesond, bly warm, seën mense.